Weet jy wat, vriend, jy het nie nodig om 'n doktorsgraad te hê in teologie om die skrif te kan verstaan nie. Jy het die Gees van God binne in jou nodig. Gebed en 'n gesprek met hom, verhouding met hom en die konteks van die skrif, dis wat jy nodig het om die skrifte te kan verstaan. Die Heilige Gees wat die outeur van die Bybel is, sal self die skrifte en die openbaring aan jou gee in konteks van sy woord. Met ander woorde, jy kan nie een skrifgie vat en hom gaan verdraai nie en sê dit is nou wat hy beteken. Nee man, daar's konteks. Die brief wat geskryf word, het konteks. Daar's voorkonteks en na konteks van die skrif en dit verklaar mekaar. Met ander woorde, wat probeer ek vir jou sê? Voordat jy glo wat jy glo, sê eerder en lees eerder wat sê die skrif in konteks om te verstaan, en dan gaan ons in gebed en ons vra die Heilige Gees om ons te wys wat sê die skrif.